Algemene formules beskryf 'n homoloreeks van organiese verbindings. Dit wil sê, dit is 'n formule vir 'n groep soortgelyke organiese verbindings. Met ander woorde, watter elemente, as ook hoeveel elemente in verhouding aan mekaar verbind is. Byvoorbeeld, alkane se algemene formule is CnH2n plus 2. Daar sal dus altyd koolstof en waterstofatome in 'n alkaan wees en dit sal in die verhouding wees van dubbel en nog twee soveel waterstofatome as koolstofatome. Alkene het weer dubbel soveel waterstofe as koolstofatome en alkyne het dubbel soveel min 2 waterstofe as koolstofatome. Daar word van verskillende soorte formules om organiese molekules voor te stel, gebruik naamlik algemene formules, molekulêre formules, gekondenseerde formules, struktuurformules, skelet en lynformules. 'n Chemiese formule wat die tipe atoom en die korrekte getal van elk in 'n molekule aandui. Hierdie soort formule gee geen inligting oor die bindings tussen die atome nie. Byvoorbeeld C4H10 is butaan. C2H2 is etyn. C3H7OH is propanol. Gekondenseerde struktuurformules. Hierdie notasie toon die wyse aan waarop atome aan mekaar gebind is in die molekule, maar toon nie alle bindingslyne nie. CH2CH2 is etyn se struktuurformule. Soms word die dubbel of triple bindings wel getoon. Wanneer daar 'n vertakking aan die ketting is, word die vertakking in hakkies geplaas in die gekondenseerde formule. Geen getal buite die hakkie nie. Wanneer 'n gedeelte van 'n ketting herhaal word, word dit ook tussen hakkies geplaas met 'n getal hoeveel keer dit herhaal word buite die hakkie. 'n Struktuurformule van 'n verbinding toon aan watter atome in die molekuul aan mekaar verbind is. Atome word voorgestel deur hulle chemiese simbole en lyne word gebruik om alle bindings wat atome by mekaar hou aan te toon. Byvoorbeeld bromoetaan. In 'n struktuurformule dui die enkel lyne 'n gedeelde elektronpaar aan, met ander woorde 'n enkel kovalente binding. En die dubbel lyne verteenwoordig 'n dubbelbinding en 3 lyne verteenwoordig 'n drievoudige binding. Let wel dat elke koolstofatoom altyd 4 bindings, met ander woorde 4 lyne moet besit. In 'n lyn of skeletformule kom daar slegs lyne voor en geen simbole van atome nie. Elke lyn stel enkel bindings voor, waar dubbellyne dubbel bindings voorstel. Lyne verteenwoordig bindings en kruispunte verteenwoordig koolstofatome. Waterstofatome word nie aangetoon nie.